En komt daar weer het veld van Jan Ellers. En Jan Ellers kijkt voor een platform. Jan Ellers plukt zijn vrees. Voor die hartslag. En die komen drie andere palen. Germanic is rood. De Scobillard going met loop naar Quattro. Quattro ligt hier. Van Lahore. Lahore die gaat erop vast loop. En met het oude zon is Sadie. En dat was Sadie. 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 En hij trok op. En Sadie is terug in de Maasjepalen. Hallo allemaal. Welkom bij nog een episode van die Losgemaal. En vanavond is dinsdag aan. Die aand wat ons gewoonlik iets onder die oor neem. En voor ons dit in... aan julle aankondig, soos meeste van julle ook al anyway weet, dat het my mede aanbieder, Ryan, hoe gaan het daarmee, my vriend? Hi, Jacques, nee, fantastisch man, lekker om hier te wees, en natuurlijk, soos jy gesê, het is weer een lekker geselsie vanavond, en ek is, ek denk ek sê het elke dinsdag, maar just like it man, ek is opgewonde vir vanavond se chat en ons onderwerp van die aand. Ja, nee, verseker, ek het van rarig iets wat hier wees, ek denk ons vat iets aan so wat groot impak in die Super Rugby Unlock toernooi impak gehad het, en ook oor die algemeen, ek dink is almal se, ek het al vir mense gesê, dis my eerste gunsteling nationale span hierdie, maar ja, voordat ons bring het sommer nou maar net in, en ek wil vir Marius man gaan hierdie reg, die SA7 is hoë prestasie bestuurder. Marius, hoe gaan het met jou? Hallo Jacques, hallo Hein, baie dankie vir die uitnodiging. Het gaan lekker man, ja, lewe is een lied, COVID gaan ons nie onderkry nie, so nee, het gaan baie goed, dankie. Hey Marius, voor ons wegspring wil ek obviously, ek het al 1000 keer vir jou baie dankie gesê, maar daar ek baie dankie dat julle, jy weet, jy ons gejoin het vanavond, jy weet om oor, jy weet, bietjie oor sewes te gesel oor die algemeen, en dan ook jy weet die rol wat julle, jy weet die blitsbokke wat nie vaak aanlok is op hierdie stadium, jy weet die rol wat speel, maar as jy net netliks vir ons kan sê, hoe het jou, jy weet nou nie, jy weet by geboorte te begin nie, maar hoe het jou paadjie geloop en jy weet hoe het jy by die sewes uitgekom op hierdie stadium, het op einde van die dag en ultimately die posisie wat jy nou het, jy weet daar uitgekom. Ja, Jock, ek dink maar soos enige normale seun na buite was my droom geweest van skool af om 'n professionele rugbyspeler te word, veral na die 1995 wêreldbeker. Ja, toe het ek daarna probeer swat op Stellenbosch, dit het nie lang gehou nie, maar 'n bietjie gaan speel toe daar by Boland, wat baie lekker was, en ek dink ek daar kickstart gehad by loopbaan, en van daar af na die Pumas toe, daar onder Dani Gerber en Chris Grobler gespeel, en ek dink van daar af verliefde vir die sewes gekry, jy weet, eerst keer genooi in die 2000, en ek dink ek het toe maar besef, dit is die route wat ek wil volg, jy weet, dit my meer gepas, bietjie spasie, bietjie spoed wat ek gehad het, ek het 10 jaar gespeel, en ook in my tweede laaste jaar het ek 'n plan geskryf om my sewes akademie te begin, jy weet, en ek en Niel het bietjie gechat oor die behoeftes wat ons het in sewes om het vorentoe te vat, en ons het toe gechat en 'n plannetjie mekaar gekry, en ja, die sewes akademie begin 'n jaar nadat ek opgehou speel het, en ek dink in my eerste jaar, ja, het dit van daar af great gegaan, ons was geseend geweest om spelers te kon teken in ons eerste jaar, soos Quagga en Cheslin en Justin Gedok en Leiner Kok, wat allemaal bitter vinnig die rankse kom het, jy weet, en elke jaar daarna, jou Roan Nels, jou Dylan Sages, en ek dink ons al vanavond toch oor, ek gaan nou met praat, maar alle oukies die deur akademie gekom het, en maar bietjie deurgedruk, en ek dink 90-95% van die nationale seriespan bestaan al uit akademie spelers, jy weet, en so 2 jaar terug die rol gekry van high performance manager, of hoë prestasie bestuurder vir die series. So ek is so basis oorhoofd van die blitsbokke en die vroue series en die 118's in die akademie, weet, so ons werk lekker as 'n groep saam, ja, die hele bestuur, en ek dink ons het die afgelope paar seisoene goeie resultate gekry, so ja, dit is baie lekker, ek dink ons het great ondersteuners van buite, ons het lekker groepies ouens wat lekker humble is, so vir my is elke dag
staan met een smal op. Hoeveel werk kan je met kortere tekkies werk te gaan en elke dag jou droom uitleef? Yes, he's a lucky ou, dat is al wat ik jou kan sê. Luister manne, ek dink nie die odds was seker baie goed geweest dat daar drie manne van Zululand 'n Afrikaanse talkshow sal doen oor rugby nie. Ek dink die kanse was ongelooflik skraal geweest. So nee, dit is baie lekker om hier te gesels, maar dis daarom nie net die drie van ons nie, ons het daarom 'n ekstra gas ook en 'n man wat miskien 'n bietjie meer vir ons kan sê van die fisiese spel op die oomblik en nie net dit nie, hy is maar net die voorste drie drukker in die Super Rugby aanval kompetisie op die oomblik. 'N man wat almal se aandag getrek het met sy 7 spel eerstens en toe het ons hom nou uit ons skerms aangeval in hierdie Super Rugby en Jake wat hom bietjie daarso buite senter losgelaat het en nou speel die man 'n hond uit 'n bos uit. Stedman, baie welkom man. Baie dankie, dankie Jack, dankie Hein, Coach Soos, dankie man. Lekker om hier te wees. Stedman, miskien as dit right is met Jake sommer wegspring, ek dink ons gaan seker 'n full circle kom nog, maar sê ook sommer net vir ons bietjie daarso. Ek dink as ek dit nie mis het nie, is jy 'n man daar van Vredenburg se wêreld af en hoe eindig so 'n makker in Bloubol land op? Yes, gebore in Vredenburg en maar toe ek 14 was, toe trek ons op Pretoria toe, my pa die kom werk. Dis hoe ek hierso opgeëindig het, Hoërskool Waterkloof toe gegaan en onder 16 onder 17 al my provinsiale games hier gespeel. En ek dink dit was by die provinsiale Kruiwenbeek wat Coach Soos hulle my gesien het. Dis hoe ek betrokke geraak het by die Sevens. Hy se Moa Sevens gespeel en in my onder 19 jaar bille toe gegaan en in ons afseisoen toe weer terug Sevens toe gegaan en dis waar alles by begin het. Hey Stedman, soos hy nou genoem het, jy's die voorste drie drukker op hierdie stadium van die geveg en soos ons van die lig af gesels is, ek is nog as 'n stoere bil ondersteuner soos baie mense daar in die agtergrond kan sien. En niemand weet dit nie, Jock. Niemand het dit al besef nie. Niemand nie, maar die nuwe kykers het dit nou net besef. Maar ja, onder andere die behalwe die feit dat ek 'n stoere bil ondersteuner is, is ek nog as 'n baie kritiese ondersteuner ook en ek moet bieg, jy weet dat ek het nog as jou gas gegee in die eerste paar wedstryde van die seisoen, maar die nice ding van alles is dat jy het my nog elke keer verkeerd bewys en jy weet, hierdie naweek, ek dink ek het vir jou gesê van die lig af, drie wat jy gedruk het hierdie naweek was regtig, jy weet, ek is seker dit gaan vir SA Rugby 'n top contender vir 'n try of the year word. So jy weet, regtig wel gedaan op jy weet wat jy tot nou toe gedoen het. Hoe vind jy en Cornel op hierdie stadium? Want dis vir julle al twee. Cornel was 'n buitesenter toe hy sy loopbaan begin het. Nou is hy op 'n buitesenter posisie. Hoe vind julle dit om saam met mekaar te speel? Ek weet jy is hierdie vraag seker al 1000 keer gevra. Ja. Nee, eerstens, ek wil net begin deur te sê, ek dink baie mense het in die begin seker maar gewonder, hey, wat is Jake se plan hierso? Selfs, ek dink ons ook het gedink, gaan hierdie werk, maar toe ons begin saamspeel en sien hoe die dynamic werk, toe sien ons sy visie wat hy gehad het, van twee ouens wat agter 'n pak soos dit, bal in hand kan kry, op die oorvoet, is altyd kan dangerous wees en van mekaar af speel, en ek dink dit was sy plan van die begin af, en ek dink het werk goed. Marius, ek gaan vandag haarso inkom as dit okay is. Ek wil net vir jou vra, ek weet ek wil nou 'n bietjie dieper nog praat oor sewes en dan 15 man toe en swaan en is miskien die volgende ding op die kerfstok, maar eerstens het ek sien jy sit sommer so met 'n glimlag soos praat van die voorste drie drukker en swaan. Jy weet, is dit vir jou persoonlike riem onder die hand en verblydend om te sien as hierdie ouens wat jy weet jy baie touwys gemaak het in sewes rugby nou sukses in die 15 man kode ook ervaar? Ja nee, definitief, jy weet ek dink is altyd lekker om 'n bietjie krediet te kry, maar nie net dit nie, weet as jy ek skel die ouens van onder 16 af, oukie so statement op 'n stadium dan voel hulle maar soos jou eie kinders. Jy weet ek het statement loop nou al 'n lang paadjie saam. Toe ons se moeder toe gegaan het, dit is as die ouens my vra wat se een van my hoogtepunte van my afrikersloopbaan, dan praat ek altyd van die junior Commonwealth Games wat ons gespeel het in Samoa. Ek dink dit was 2015 segment. Yes. Net daai span wat ons daar te gevat het, om 'n paar name te kan noem, jy weet jy het Achiva Diamani gehad, Haino Besidenhout, Jason Pretorius wat nou in ons stelsel is. En dat Ambrose Papier gespeel, Cohen Bosch, ons het Damien gehad.
statement op center, Mfundo en Blobo, wat nou ook die Blitzbok is op Pleel, en Mani Libbo. Je weet, ons player 13 was van Silas Milani. So ons het so groot, so sterk groep gehad, en ons probeer altyd die oudjes in ons systeem hou, en dit is moeilik om hulle te hou, maar om oudjes die statement al so lang te hee, en dan, en ook dan om hulle half vry te laat, je weet, want Jake het een gebellig sê, jy is een center, en hy, al is uit de vleel ook gesoek, want het verkeur te kan omgeleen, om dan half, jou naam op die lijn te gooi, en te sê, hoor jy, die oudjes gaan dit definitief maak, want jou naam is met al gekoppel, en dan te sien, hoe statement in Kurt deerkom, en naweek na naweek, dreedruk, jy weet, en weet, gamebreakers is, so, ons weet wat in hulle steek, en in my oor, ja, baie trots, as ek vir Hein, om wat hy vraag stuf, ons my Greit, om verlede jaar vir Quagga en vir Cheslin, by een World Cup te sien, waar die vete lig, jy weet, hulle was so lang terug uit die systeem uit, en, weet, die ouders gaan aan, maar hulle vergeet al van jou en die paaikie, wat jy saam met hulle gehad, maar dit is steeds vir my lekker, jy weet, jy het 5% deelvaart van hulle lewe, of 10% deelvaart van hulle lewe, jy weet, en die ouse statement, ek geloof, statement het al die vermoe om een spring op 15 man speler te word. So, en dit gaat my Greit wees, laat hy ook ander mense verkeerd kan bewys, net een bietjie tyd nodig, en ek dink, julle allemaal sal saamstem, elke game, so ver, raak hy net beter en beter. En ouse statement het natuurlijke leierseigenskappe, hy het nou nie genoem nie, maar ek dink hy was hoofseun van Waterkloof. Ja, want obviously het Waterkloof geen leierseigenskappe daai jaar gehad nie. So, hy het die vermoe om voet op die grond te bly. Hy is 'n lekker humble oukie met leierseigenskappe, so ek dink hy kan dit nog ver vat. So ek dink hierdie Karibeker gaan kom baie beteken in sy lewe vooruit. Marius, kan ek dan sommer met die moeilike vraag as aan die deurval, en dit is, ons het laas week het ons sommer vandag met Loffie ook gesels en het al hom genoem, ek het jy so inleidend gesê, het ons nou in die sewes toe gaan, en jy weet, sy opinie was amper dat sewes so gespecialiseerd raak en so professioneel raak, dat dit nie meer een geval is wat, jy weet, ook een bykie sewes ervaring net gaan opdoen en dan 15 toe man gaan, en dat dit net hierdie stepping stone is, en jy weet, dit is een regverdige loopbaan optie en een specialist veldgebied. Nou, ek wil daar so by jou, jy weet, vir al jylle ouwens, jy sê nou, jy is trots op sulke ouwens, maar jy weet, dit moet amper een bykie van een double-edged sword daar so vir jylle wees, in termen van jylle ontgin hierdie oukies, jylle sit baie tyd in hulle, en jy weet, jylle probeer hulle in die systeem hou, soos jy sê, in termen van specifieke 7 spelers, en hulle dan miskien prijstel, maar hoe sien jy daai rol op hierdie stadium? Is dit op hierdie, jylle is in geheel om rugby spelers te ontwikkel vir Suid-Afrika en rugby in geheel, en jylle is gelukkig as jylle sukses ervaar, of is dit, weet, first and foremost, jylle is daar met 7 ouens te ontgin, jy weet, soos jy nog sê, Cheslin, Colby, Quagga, jy weet, groot sukses in 15 man gaan hy is jylle gelukkig as dit die ouse uiteindelike doel is, of wil jylle hy moet eindelijk opdaag met 7 titels op sy brein? Ek dink alle afrikters gaan verskillende opinies hê oor. Ek sê nog altyd, van dat ons die akademie begin het, dit is een ontwikkelingsplatform, en eerste plek is Springbok rugby. Vergeet van sewes, vergeet van enigies. Ek dink vir ons land, ons rugby is amper soos wat is die regte woord nou? Kom, ek gaan terug, rugby is massive in Suid-Afrika, net soos ons een Moa is, ek heb een statement vir ons, vir die bus afklim, niemand het eers gekyk na een van die ander sportsoorte nie, allemaal het net kom rugby kyk. Jy weet, soos, amper soos een godsdienst in ons land, moet nou nie verkeerd opvat nie, maar Springbok rugby gaan altyd eers gekom. Jy weet, so, as ons spelers kan ontwikkel, al is dit vir een jaar of twee, en hy kan opgaan, hy kan vir die bokke speel, fantasties. Jy weet, maar dit is sleg, want jy kry die oukies, hulle kom in en jy moet die hele tijd so van vooraf begin, jy weet, jy maak een oukie groot 2 jaar later, dan vat die enie om. So ons gaan altyd maar, ek dink, hierdie touwtrekkerie heen met enies, en waar ons mag een tweede kom, financieel. Jy weet, ons gaan nooit die ouwens kan hou, vir alles hulle kyk oor seerwerk, dat klap raak my goed. So, maar ons probeer rechtig die ouwens financieel na hulle te kyk, maar ons kan dit op sekere punt doen. Dit is great om dan nog oukies te kry wat
terugkom en sê, yes, ek wil nog om Olympics speel, of ek wil nog om een World Cup speel. Jy weet, so daar is baie van hulle. Ek meen, Kwag is een goeie voorbeeld. Cheslin sou van jaar, as het Olympics was, het hy homself ook, opgestel en vrygestel om te kom en beskikbaar te wees vir Olympics. Selfs met statements is een paaikie voor en toe. Jy weet, hulle gaan nie die uit nie. Hy is nog steeds in die Olympische plan, al speel hy nou vir die bille. Maak is altijd versiening van hulle om terug te kom, een of twee toernooie te speel en deel te wees van die Olympische speel. En die ouders wil graag die geleende hê. Jy weet, so, het is sleg om hulle te verloor, maar in die einde van die dag, as oor 10, 20, 30 jaar, as ek terugkijk, gaan ek baie beter voel om te weet, ek het een positieve invloed op my ou se lewe gehad, financieel, obviously vir sy spel ook, maar financieel ook, jy weet, help nie ons ding net aan series, en dan bly hy vir 10 jaar by ons, en dan sikkel hy na die tyd, jy weet, so as hy ook al geld maak, soos hy Kwag op die oomblik in Japan, jy weet, hy moet gaan, jy weet, en oor, hy gaan jare vanaf vir ons sê, dankie, jy weet, want dit maak hulle financieel onafhankelijk, En ek dink, jy wil net sien dat al die oudies enig sukses van hulle lewe maak na rugby ook. Dan, Stedman, sonder om jy nou onder die bus te gooi, miskien met die coach hier so in die omtrek, sal jy sê, jy sien jyself as 'n 7 speler, of jy weet, first and foremost, jy sien jyself as 'n rugby speler, en jy weet, nes enig iemand anderste van ons, die Springbok groen en goud 15 man is nog steeds maar jou levensdroom wat jy maar nog steeds in jou het. Ja, ek sal sê vir my persoonlik is obviously die Springbok trui is wat jy jaag as van dat jy lightie is. En dit is nog steeds dieselfde vir my. Dit is obviously 'n groot eer om my Blitzhoek jersey aan te trek en ek wil dit graag weer doen. Maar vir my is dit die Springbok jersey, dis die goal nou. Ek ga vir jou gevra, en ek sien een paar mense in die kant gesels ook daar oor, met jou en Kurt Lee wat by die 7's is, en Marius het daaraan geraak, en ek wil net vir Marius sê, baie dankie dat jy die 2 spelers vir die bille gegee het, want dus ek dink, rarig, ek dink Kurt Lee moet baie meer die bal kry eerstens, want ek glo elke keer wat hy man die bal raak, score of hy of iemand anders, ek dink die samenspel wat ons gesien het al met hom, en daar 1-3 wat jy gedruk het na die dag, ek kan nie eers nie onthou teen wie nie, jy druk soveel 3 op hierdie stadium, en dan ek dink het was teen die Sharks gewees, en dan ek dink teen die WP het hy ook een rol gehad, en wat is sy naam, Ivan van Sail se 1-3 ge, en die naweek ook een great 3 gedruk, jy weet sy individuele afronding is net, jy weet is rarig ongelooflik, I mean jy ken even een ou soos Angelo Davids, hy het hierdie naweek, jy weet in die Griek was gewys, jy weet die afronding wat julle 7 spelers het, is rarig merkwaardig, en ek sien iemand die so aan die kant het ook gevra, gesels julle op die veld en op die oefenveld baie met mekaar ten opsigte van, omdat julle mekaar so goed ken, jy weet, werk julle dit in julle game in, hoeveel vryheid het julle, as ek so mag vra? Nee, ons het, soos hier so by die bille op die stadium, het ons een systeem waar volgens hoeveel speel, maar in die systeem het ons freedom om te doen wat ons wil. En waar ek en Kurt en die 7's man in mekaar dalk bietjie beter verstaan is, Coach Sue sal nou weet, jou running lines en jou angles word baie gecoacht by 7's, wat nie noodwendig so baie gecoacht word by 15 man rugby nie. So, dis waar ons mekaar baie meer verstaan. So, ek weet, as Kurt Lee sien, ou draai sy skouer so, of hy sit sy voet so, en Kurt Lee 10-10 dit doen, en dan kan ek van hom af hardloop op 'n sekere manier, en dis waar die type van understanding kom. Kan ek net vanaf Stedman in termen van 7 teen 15 op die oefenveld en net miskien in die week se build-up en so aan, hoe verskil die 2 oefeninge? Dink jy, dis baie meer uitmergel in 15 man rugby of is al, jy weet, verskillende aspekte aan 7, ek weet jy, baie keer die stoei tegnieke en sulke goed ingebring en stel in bos en die goeders wat het weer veel eisend op 'n ander manier maak, of hoe sal jy die 2 vergelyk met mekaar in termen van? Ek dink vir al twee is, dis taf al twee, maar vir my is 7's oefeninge, omdat hulle vat jou na een donker plek toe, by die 7's. Hulle vat jou na een toe, en hulle hou jou raar van die tyd. Waar, by 15 man rugby is het, jy gaan nie helemaal na die donker plek toe nie, maar jy bly langer.
in a plekkie toe wat hulle jou na toe vat. Maar by sevens wat hulle jou regtig diep en hulle hou jou daar vir 'n tydjie en dan sê hulle vir jou, okay, nou kan jy relax. En dis wat in die games gebeur. Ek bedoel, as jy Fiji in 'n final speel, jy gaan na 'n donker plek toe gaan en na die einde toe en jy moet kan survive. Marius lyk dan na so 'n nice ou. Het lyk jy as jy iets weet van donker plekke nie, man. Nee, dit is fyn, asseblief. Nee, kyk, om daai 'n komment te maak. Kyk, ons probeer altyd ons oefeninge so 30% harder te maak as wat ons dink 'n toernooi gaan wees, of 'n toernooi week. Maar weet wat, dan weet jy, die oudjies gaan maklik deur 'n toernooi kom. So, as jy net teen 80% intensiteit gaan oefen, dan gaan hulle maar so speel ook. So jy moet hulle bietjie uit hulle comfort zone uithaal. Statement vandag was daar 'n baie donker plek gewees in Stellenbosch. Daar's twee manne van die veld af gekruip en hulle koppe vashou en so vandag is nie een van hulle, maar jy weet ons Dinsdag is double defense. Mm-hmm. Ja, vandag was staf gewees. Ja, ek mis dit. Maar soos ek sê, dit is lekker ook. Jy weet die ouens kom maar aan en baie ouens wil nie eens al oefen nie. En ons het 'n paar jaar terug van die Bokke daar gehad wat waar hulle oefen het en sonder om iets weg te pas van hulle, want dit is twee verskillende oefen tegnieke en voorbereiding. Ja. Nie een van hulle kon een week se oefening klaar maak nie. Maar dit is maar net so. By die sewe hardloop jy jou alie af en daar is verskriklik baie kontak en kondisionering gemengde oefeninge. So dit is taf. Maar ek glo elke jong speler moet daar deurgaan en dis hoekom ek ook 'n baie groot voorstander is om te sê meeste van ons jong spelers moet deur 'n sewe stelsel gaan of kondisioneringsfase gaan voordat hulle as 'n pre-season, voordat hulle by 15 kom na skool. Jy weet net om 'n bietjie man te word in terme van conditioning en om te sien wat jy kan doen, want alle spelers is nog nie getoets op skool nie. So hulle weet nie eintlik wat hulle in staat is nie. Dis eintlik is jou liggaam baie meer in staat as wat jy dink. Wanneer mense dit begin sê, moet jy bekommerd raak. As jy sê jou liggaam is tot meer in staat wat jy dink, dan moet jy weet dis probleme. Ja, nee, verseker. En ek sou graag wil weet, hoeveel van daai oefeninge doen julle as die afrigters actually saam met die spelers? Ja, so al die management kan dit ons nou nie doen nie, maar baie van die oefening as ons 'n nuwe circuit uitwerk, gaan doen ons self. So, ons het noudag met die ouens in die berg gaan hardloop waar by Paneel, by Kalmoor, en toe het die management die roete eers self gaan doen. Dit is net 'n 8.6 km trail run. Daar het so 3 spelers kon dit nie klaar maak nie, maar ons as management het dit gaan doen net om die tye, dan weet jy mos die ouens kan nie slegter as daai tye wil inkom nie. Want jy moet ook weet wanneer die spelers vir jou gaan BS, jy weet. So ons doen baie goed. Van die goed kan ons alwees nie doen nie, maar baie van die getoets ons self uit, want jy kan ook nie belaglik raak en die ou sê met een of ander grondtoek na hardloop wat ondoenbaar is nie. Maar ek weet nie hoe lank ons dit nog kan doen nie, want ons raak ook nou 'n bietjie ouer, maar dan kry net maar 'n jonger assistant coach of iemand in, jy weet, wat nog het kan doen. So, ja, maar dit is lekker. Jy weet, ek dink, dit is taf, maar meeste van die goed is lekker. Ons doen sal nooit goed doen, sinnelose goed doen nie. Daar is altyd, weet, as hulle sê, net behind the madness. So, meeste goed ons doen is relevant tot ons games. Interessant, Marius, Christo, de koker, van ons gereelde kijkers is so, ek dink hier is 'n baie goeie vraag wat ons wil weet. Dink julle dit sal meer waarde toevoeg as ons sewe afrigters inbring in die afrigtingspan vir 'n 15 man bid set? Ek meen, ek het alself daaraan gedink, jy weet, wat en julle nie dalk, jy weet, is julle betrokkeheid by die 15 man spel, whether it be provinsiaal of jy weet met die Bokke. Is dit vir my, Diana? Dis vir jou. Jy kan gaan vir dit. As jy dink, jy weet, die afrigters kan iets bydra, het sal nice wees om van 'n speler te hoor ook. Alright. Coach, gaan jy eerste, ek sal tweede gaan. Nee, gaan jy eerste, ek gaan jy judge nou. Alright, ek sal sê, die game self is baie anders. So, daar is hulle 7 coaches die baie kan jaapie, maar daar is instances in die game wat ons baie meer aan raak
in sevens. Ons kry baie 2v2's, baie 3v3's, en ons oefen daai goed verskriklik baie by sevens. Jy weet precies wat om te doen, en jy weet precies wat die ou langs jou gaan doen, as jy die prentjies sien. En ek dink dis waar sevens coach miskien een bykie kan help, as by een 15 man game, want jy kry die selle situaties daar ook. Ja, hy is maar my 5 set. Coach, wat om? Ja, kijk, ek dink, dis een vraag wat jy baie in sy toon en ook in trap, jy weet, ons is nou nie in een pipie contest nie, jy weet, maar, so stek my gesê het, ek dink ons focus baie op individuele, op die individu, one-on-one defense, hardloop line, one skew, one angle, timing on runs, 2v2, 3v2, ons, so, om daar goed te identificeer, wanneer het anders om te aan te val, en wanneer die flat en dieper, so ek dink ons, yes, is baie waarde wat een sevens coach kan toevoeg, maar ek dink ook as baie wat 15 coaches vir sevens kan leer, jy weet, en ek dink om daardie rede het ons ook baie keer vir Jacques nie nou maar was op die tyd by ons gewees, jy weet, hy het ons bietjie help met sy input op verdediging, jy weet, en dat ons die iets iets vir hom gegeven, wat hy misschien gedink het, is relevant. Jy weet so, ek dink, alle coaches kan mekaar leer. Jy weet, dit is lekker, ons baie fighters coaches wat na ons toe kom, en vooral kan hulle week door ons kom spandeer. Nie noodwendig om te leer en een beter coach want te word, want hulle is 10 keer, meeste coaches beter as ons. Jy weet, dus, dit is lekker om hulle te heen, hulle leer misschien een of twee goedies, maar net so, gaan ons ook van die feitens oefeninge soms is die nabij. Ek is al baie by die bille gewees. Was baie van die enies wat rechtig oop is en in hulle looi is om een oefening of twee te kom kyk. En jy tel altyd een of twee goedies op wat jy kan gebruik. So, ek dink albei kan vir mekaar van belang wees. Dis maar, ek dink jy is af, dit is persoonlike ding. Dis maar net, is jy as Afrika oop om nuwe goed in te vat? En maar dis een persoonlike ding. Party coaches is maar so, en ander is verwelkom enige nuwe goed. So, ek dink as jy oop is, goed gaan jy altyd goed doen, en soos het weer is, daar is nie een is beter as die ander en nie, mens moet bereid is om te leer en die positiewe in te vat. As ek so bietjie vorentoe kan beweeg, ten opsigte van, wel, jy weet, hierdie jaar was al nie rarig baie sewes gewees, as gevolg van die pandemie wat ons getref het, en weet ek dink julle het goed gedoen, julle die USA 7's gewen, en dit was rarig, dit was een ongelooflike comeback, daai wat julle na die finaal gedoen het, daai story, ek dink daai game gaan baie mense nog baie lang oor praat, maar as ons voorin te kyk na 2021, jy weet, daar is Olympiese Spele wat wag, hopelik gaan dit gebeur, en wat is julle, Maurice, as ek jou hier kan net vra, wat is julle planne in opsigte van dit, want niemand weet op die stadium, jy weet, vooral met Europa wat nou weer terug is in lockdown, jy weet, hoe gaan die dinge beïnvloed? Wanneer gaan daar weer een toernooi begin en, jy weet, gaan die toernooi hopelik, jy weet, kan aangaan? Ja, kyk, die wereld lewe in onsekerheid op die oomblik, jy weet, ek moet jy sê, ons weet ook nie wanneer is die eerste toernooi nie, maar in my laaste World Rugby meeting, die beplanning is om februari regional toernooie te hee, wat hulle beplan in Spanje, Uruguay en ek denk Australië, al die lande kan voorbereid vir die circuit, wat dan op hierdie stadium sal begin met Hong Kong, einde maart. So die beplanning is om te speel Hong Kong, Singapore, en dan Amerika en Canada, en dan Londen. So 5 toernooie met die regional toernooie en dan Olympiese Spele. Van daar af, hopelijk, loop alles normaal, dan begin die circuit weer, en dat was in 2022, house Suid-Afrika die World Cup series. Jy weet so, end is Commonwealth Games 2022, so die volgende 18 maanden is eindelijk baie bezig op het kalender. So. Ja, daar is baie onzekerheid, ons weet nie wat gaan gebeur hê, maar ons bereid voor asof dinge gaan gebeur, jy weet, so, dis kom, soos ek sê, ons vandag harde dag gehad, ek dink die
die grootste fout wat enige land kan maak is om nou op hulle laurels te gaan rus en volgende te wag vir ons begin later speel en dan kom die ander groep in 'n toernooi aan. So ons tram ons eie voetjies reël en maar dit is maar moeilik, jy weet, ons baie beperkings met COVID. Ons ouens moet elke maandag getoets en dan moet jy maar wag vir uitslae, weet jy, en kontak maak die res van die week. So tot die beste van ons vermoë bring ons die ouens voor. Ons het klomp van ons spelers release om 15 te speel. Omdat ons voel die wedstrijd tyd gaan net vir hulle beter wees as om met die oefen daar by ons. En ja, die ouens wat speel doen goed, jy weet, so ons sal almal weer seker maar Januarie terugkry. Ek moet nog met Jake praat. Want Kurt moes al terugkom het, maar ons sal hom nog 'n bietjie leen. Ons kan onderhandel. Ons sal onderhandel met hulle. Maar die ouens doen goed, jy weet, so laat hulle maar speel, stel met Angelo. Dan hopelik sal ons Februarie volgende jaar ons eerste toernooi speel. Jy weet, as ons ouens maar stelselmatig weer begin inkry en ons super rugby spelers sal ons dan volgende jaar dis die twee toernooie try en kry. Net om 'n bietjie vir twee World Series toernooie te speel en dan om te qualify om deel van die Olimpiese groep te wees. Jy weet, so hopelik kan ons ouetjies 'n stem in volgende jaar vir die Olimpiese spele kry. Dit is nou as hy nie in rassiese planne is nie. Maar dit sien ons nou nie weet nie. Jy weet, so maar ons moet maar voorberei tot die beste van ons vermoë, want ons wil graag volgende jaar 'n baie suksesvolle World Series hê en ook Olimpiese spele. Maar dit het 'n ripple effect op sponsorships en met allerhande goed die sporing toe. Ja. Maurice, ek wil net gou vir jou vra, met hierdie hele pandemie het ons gehoor, jy weet die sewes, Engelandse sewe span, hulle het byvoorbeeld, ek weet nou nie of dit permanent of nie, maar hulle het deure toegemaak. Ek weet nie of ek dink daar is nog een of twee ander spanne. Gaan ons hierdie spanne weer terugsien kom? Definitief. Ek kan nie sien dat sulke ouens programme nog toe maak nie. Hulle het obviously het almal finansiële verknorsing op die oomblik en het hulle baie programme gesny of gehalt. Net soos SA Rugby, klomp programme. Ons het 'n klomp programme, ons trouwe sewe programme. Ons klomp wat ook nog gestop is tydelik. Jy weet wat ek kan verstaan. Daar is baie lande wat nie weet of hulle kan bekostig om voltyds voort te gaan nie. Baie lande het getweet en dat hulle opgehou het, maar dan kom jy nie so kan manne oefen. Jy weet, so ek het vandag die spelers gesê, ek gaan nie om wat die ouens op Facebook sit, ons oefen nie meer nie. Ek garandeer jou top 8 lande oefen agter geslote deure, en die ouens gaan maar mind games speel en sê ons oefen nie en hierdie ouens oefen nie. Het verlede week gesien, die hele Engelandse span omtrent het gespeel in die Thames in Bermuda. Jy weet, so is vir die ouens op Jesus 'n sosiale toernooi, maar die ouens oefen, die ouens speel, niemand gaan voor die Olimpiese jaar net sê, "Ag, ons is klaar." Check hulle gaan kom en die manne sal maar ander oefen. Ja, oefeninge is beperk, maar ek glo 80% van die spanne hou maar aan. Span man, jy sê want dit gaan nogal 'n groot verlies wees as jy weet hierdie groot lande nie daar is nie, maar dit, soos jy sê, jy weet, dit hulle sal weer waarskynlik sal hulle. Ja, hier is 'n vraagie wat opgekom het van hoeveel ons reserve spelers wat in Bermuda gespeel het, van Tanya gemis af. Hallo Tanya, ek weet, Tanya was ook by die, ek onthou die naam, sy was by die vroue trials by Imbicodo. Hoorie, ja, ek het dit dopgehou. Daar het 'n paar gesê, ek weet nie wie jou gekyk het nie. So, die SX10 span middag gespeel onder leiding van Frankie en Philip. Frankie Hon en Philip Snyman, hulle het die spannetjie gevat. Daar was nou sosiale toernooi, die Royals was Engeland en dan was daar 'n klomp gemengde spanne. Nou, in die SX10 span was daar 'n paar van die internationale Kenia spelers, Collins en Jera, onder andere, en dan Cecil Afrika het gespeel vir SX10, en dan was daar klomp van die teamspelers wat nou ongelukkig van contract af is. Ja, daar was 2 spelers, 2 of 3 spelers wat ek opgehou het, wat regtig goed gedoen het, en ek
kan hulle name maar vir noem, ook soos JT Jackson. Hy was ons rare van school af, weet, hy was al van oud tyd af, en hy het hy het great toernooi gehad. Ek dink daar is flyer fullback van OP, wat van op jou in Bosch gespeel het. Ek wil net op sy naam kom, maar ook een fantastische toernooi gehad. Jy weet, so ons had net niet na sikke spelers kyk, om hulle bietjie in te nooi vir oefening. Daar is nog so baie spelers beskikbaar, jy weet, met programma wat toegemaak het. So, ja, ons had net niet van die spelers kyk. Dit was great om van die spelers gesien speel. Ek dink die kwaliteit van die toernooi was fantastisch geweest. Daar was 4 spanne wat maar average was en maar 15 man raakje gespeel het. Maar jy kan sien die SX10 span is afgerig in een series patroon, die bal lekker bijgevat. So, ja, wel dan vallen dat u uit die mooie gekend hebben gedaan. Steedman, kom ons gooi een vraag hier daar so vir jou, en allemaal het natuurlijk gepraat, en Jack was uit sy nate uit, hy het al foto's van die Karibeker begin opzet, toe hy hoor, Jake White is die africhter, sê vir ons een bykie daar so van die binnenkamp af, hoe is het om om saam met Jake White onder hom te speel, jy weet, allemaal sê, hy is miskien een bykie professioneel, een bykie streng, een bykie anders, hoe ervaar jy dit? Ek geniet dit, op hierdie stadium, ons is besig om, of was wel iets speciaal bouw by die bille, en hy is obviously aan die voorpunt van dit, en jy kan sien die professionalism en met die drive en die confidence dat hy bring na ons journey toe. Ek likes dit, en obviously is hy een coach wat weet waarvan hy praat, so ek leer ook elke dag iets en iets by hom. En ja, mense het baie dinge gesê, maar ek het nog een van die goed ge-experiencie. Op hierdie stadium gaan het goed, en ek geniet het. En so, Stema, was jy, soos een klein bykie, ek dink ek het in die kraal geval verras gewees dier, jy weet, sy spankies het en amper sy uitkijk, jy weet, mense het gedink, die Jake wat ons geken het, dat in 2007 so suksesvol was, jy weet, amper een boring type africhter, voorspelers, verdediging, het was natuurlijk in internationale rugby, maar selfs by die Sharks later, jy het gevoel dat nie die hardloop rugby nie, en jy weet, toe die eerste ding wat hy gedoen het, is Aplon terugbring, en ek meen, mense het gedink, as hy jou gaan gebruik, gaan het bykie van die bank alwees so, jy het een staart gekry, so kyk na jou achterste drie, jy weet, wat eerst begin het, en selfs nou met Wiese, jy weet, is nie groot manne nie, is nie Frans Steine nie, dit is, hy is happy om die kleiner ouwens, wat een bykie boljol te speel, en was jy een bykie verras daarmee, in termen daarvan, dat hy besluit het vir hy optie? Ja, ek dink, mense het bykie vooroordeel, en mense het bykie gedink aan die 2007, sy toe hy net hier gekom het. Maar nog voor ek teruggegaan het bille, toe ek nog voor die sevens was, die conversations wat ons gehad het, kon ek dadelijk hoor dat dit is die type game wat hy wil speel, en dit is die, ons wil speel, die type game wat hy speel is die game om te wen na die naweek. Het gaan nie oor wat sy type rugby is hoef te speel, is maar net die rechte rugby speel om die naweek te wen. So daar is jy set way hoe is dit nou doen nie. En ek dink, mense kyk dit bykie mis, mense dink ons, wil running rugby speel, maar dis nie altyd noodwendig die goalie. Stedman, ek wil jou gegaan hier vraag, terwyl ons jou nou hier so met die bille, oor die bille praat en goed is, hoe vind jy dit om so met Mornay Steyn te speel? Jy weet, ek reken, dis, hy is op hierdie stadium van die gemeente, Andre Pollard wat beseer is, ek dink sonder enige twyfel, ek weet, baie mense het vir Mornay afgeskryf vir geen regte rede eintlik nie, maar jy weet, die man, oud is wat hy is, op hierdie stadium van die geveg, is hy ongetwyfeld die nummer 1, jy weet, loskakel in ons land. Hoe vind jy om saam met hom te speel? Wat doen hy vir jou? Nee, ek het al een keer dit ge-experience wat hy bring, en dit is met Sissel Afrika's. Net hy kalmte, en hy, as dinge woes gaan op die veld, jy kyk net vir hom en hy sal jou richting gee, daai bring hy na die span toe, en ek dink, dit is dat enige great flyer bring, en so ja, ek love het om langsom te speel, ons is obviously a young midfield, so ons is betekker, bykie frantic, en dan gee hy net die richting, en hy sê net vir ons luisterie, ons doen dit, en dan execute ons. Maar Stedman, noem jy hom op sy naam? Nee, kom Mornay. Ja, dit is ergstig. Nee, is nie om Mornay. In die hitte van die spel is al nie tyd vir oom nie.
Nee, glad nie. Nee, dis mooi nie. Ek weet nie dat daar rarig te veel hitte in die spel is nie. Jy weet, ek weet, Hein kan nie rarig jyself sê nie. Hy's 'n stoere Sharks ondersteuner. En, maar ja, ons sal nie te veel in diepte ingaan daarso nie. Jy weet, dit is... Dis water onder die ek onthou waar ek vandaan kom, manne. Ek is 'n gebore Pretoriaaner, dit moet jy net verstaan. Hein, ek dink jy het so 'n paar quick fire. Ek weet nie of jy ander vrae het nie, maar ons het so 'n paar quick fire vrae vir ek weet nie of jy vir Marius ook het nie. Ek hoop jy het. Yes, ek is as dit reg is, gaan ek dink is dit maar sal seker al gewoond wees aan 'n paar van hierdie klein vragies, maar ek sal dit maar na om toe skiet en dan kan die mense in die kommentaar miskien vra as daar nog ietsie is wat ons na die tyd kan hanteer en ja, ek sal dan teruggaan na Marius toe vir sy een of twee kies, maar ja, so Stedman is maar net redelike kort vanige vragies, nie nie lank dink die eerste ding wat in jou kop kom nie, moet jy nie aan die korrekte antwoord dink nie, dink wat jy wil. Alright. Okay, wat is jou gunsteling toernooi is veral in terme van die vibe? Hong Kong. En wie sal jy in die Suid-Afrikaanse span nie 'n drinking game teen wil speel nie? Suid-Afrika Blitzbok span nou. Yes, yes. Yes, ek weet nie. Sê maar Werner. Okay. Hulle drink koffie. Ek sien so. Die beste sewe speler wat teen jou al gespeel het? Jerry Dwy. Jy het ook die En die beste een saam met wie gespeel het? Sissel. Sê my van al hierdie ouens, Perry Baker, enigiemand daai tipe, wie is die moeilikste ou vir jou om te tackle, dink jy? Moeilikste om te tackle, sal ek sê, is Dan Norton. Moeilikste om in die hande te kry, is Perry Baker. Okay. En wie speel die moeilikste span? Is dit maar Fiji of die moeilikste span, die moeilikste opponent in die 7 circuit? Ja, dis of Fiji of New Zealand, sal ek sê. En dan, ek dink ek nog sê, dan 15 man, jou gunsteling posisie in 15 man? Buite center. En laastens, wie was jou rugby hero? Rugby hero? Yes, daar was 'n paar, maar ek sal sê Brian Abana. Great stuff. Marius, ek sal jou net eindig, ek dink ek het maar net so twee kies vir jou en dit is... Wie sê jy sê is die moeilikste span om voor te berei in terme van 'n afrigter? Ek maar PG. Jy weet nooit wat hulle gaan maak nie. En dan dieselfde een daarso, miskien as 'n okay, ek sal jou twee vrae is. Eerstens as 'n sewe circuit wie in jou speel daar, wie was die moeilikste ou teenstander wat jy al teen gespeel het? Dis jare terug, dis seker maar Colton Nana wat nou Kommentator, maar ek dink hy was 2 of 3 keer World Series skitter van die jaar gewees. Ja. 100%. Sê my, soos huidiglik, as jy, kom ons los maar die blitsbokkie sê uit, as jy buiten dit moet sê op die circuit, wie is vir jou die beste 7 speler? Buiten die circuit? Nee, op die circuit. Huidiglik of oudstedig? Kom ons maak dit huidiglik en dan miskien die beste wat jy aan kan dink. Ek sal sê oud spelers, spelers soos Philemoni Dalassel, wat mense nie meer sal onthou nie, maar hy was great geweest. Obviously, Wasalis Rewe was in sy tyd in 'n ander klas, maar ek dink Philemoni Dalassel was in sy tyd net fenomenaal geweest. Ek dink Sissel Afrika se naam gaan altyd opkom. Jy weet, hy is 'n great speler. Ek was bevoorreg om in my laaste paar jare, saam met te speel ook, en dan ook om 'n bietjie te coach, jy weet, so ek dink hy het rugby byna op. En 'n ander speler wat mense van vergeet wat sewe gespeel het, Brent Russell, het vir 2 jaar gespeel en hy het net amok gemaak op 'n sewe veld. 100% miskien, dankie julle, dis die einde van die spervuur ene, maar ek het juist nou net daaraan gedink, Marius, miskien jy weet nou al 'n redelike tydjie, want ek moet sê, ek onthou selfs vir Brent Russell wat 7's gespeel het daar, so, hoe sê jy sê die spel van 7's, yes, laat ons maar evolve sê, dat ek nie nou dink aan die Afrikaanse woord nie, oor die laaste, ek wil altyd sê 10 jaar, maar seker al baie meer as 10 jaar, nie, as ek al bietjie ou is, het laaste 15 jaar, 20.
Wel, ek dink 57 het die vol, massively. Jy weet, ek dink, ek sê altyd, jy het helde van een tydperk gehad, as jy dink aan jou Fabian Juries, en jy dink nog verder terug, aan die Dani Gerber in die tyd, jy weet, en nog verder terug, aan Mannetjies Roo en sikke ouds, sou hulle vandag nog dieselfde, miskien nie, maar in die tyd was hulle absolute heroes gewees, jy weet, so, is moeilik om te vergelyk, spelers van 40 jaar terug tot nou, jou defense systeme het soveel verbeter, en in my tyd, as het ek veel enemy forwards gespeel, het C3 terug C1 te gespeel, en dan het ek met Pais baie keer om die ouds gehad, wat ek was vinnig, maar in vandag sê tyde, het jy nie meer sikke spasie, jy weet, so, jy moet die 2v2 wat van Steddies gepraat het, ons noem het en die Davies, die running lines wat ons so oefen, het nodig om sikke goed te implementeer, nou om die lijn te breek, jy weet, so, die defense vandag is so great in alle spanne, jy moet nou bereid is om fases op te sit. Ek dink in my tyd ons begin speel het jy verskrikkelijk baie dreig gedruk van vaste facette af, van die first phase af jy gaan score, waar jy vandag maar moet bereid is, die speel moet maar een bal opsit, en jy gaan miskien nog een bal moet opsit, en jy gaan na 3, 4, 5 of self 6 fases score, so jy gaat baie meer emphasis op om jou bal te protect, een cleaner te kry, en vinnig na te kry, jy weet, van die grondwerk en die fysische aspect van die game het soveel verbeter, jy weet, en mense kan nou in stats ingaan, kry een week in, gewig van spelers, grootte van spelers, hoe dit grootte geword het, maar die game evolve jaarliks, jy weet, so, maar om terug te gaan, daar was definitieve heroes van elke era, jy weet, en ons nou paar van hulle gedoen, jy weet, ek nou weet, Fabian Juries en alweer genoem, wat oor die kronen dreig gedruk het, en mense was vinnig van so'n naam, maar fantastische speler, wat baie vir 7's, het af ek al die 7's gegeet, maar daar kom nou meer en meer oukies dier die systeme, jy weet, so, gaan altyd nieuwe heroes wees, maar die ouwe is nooit vergeet, en hulle was in hulle tye absolute heroes, en so baie karakter gedoen, en vir die spel, so, Marius, kan ek miskien net een vinnig een wat dalk, dis miskien dat ek jou bietjie beter tyd gee as een die spervier gevra het, is, as daar nou een ou is, miskien maar in enige tyd in Suid-Afrikaanse rugby, wat jy graag sou wil gesien het in 7 speel, is daar iemand wat vir jou uitstaan, wat jy dink, as jy nou sou kon kyk, hierdie ou se skillset en sy physicality en alles is net, jy wens jy kon hierdie man sien losgelaat wees in 7 rugby? Kijk, daar is baie, en as jy nog een uur program het, sal ek hele uur daar gepraat, want ek het een scouting manual, ons het een scouting manual hier so, en ek raad dinge al so, is so in my kop al, as ek een 15 man game elke naweek sien, elke speler, plaas ek al in een positie op een 7 veld, ek weet iemand het nou een vraag hier ons vraag, wat van Damien Willemse? Damien Willemse het ons eindelijk al in matriek geteken, ek het op sy getekende contract in my kantoor, wat een paar dingetjies gebeur, en hy het nie na ons gekom nie, en ons mag los, maar ek het altyd gevoel, Damien Willemse moet vir 2 of 3 of selfs 4 jaar eerst 7's te kom, voordat hy 15 se van. Ek dink hy kan een fenomenale 7 speler op vlaar wees, dit is net om een oudie te noem, daar is soveel spelers al buiten, dat, joh, as mense kans gehad het om hulle net op een 7's veld te kon gehad het, jy weet, ons het nou as J.J. Jackson genoem, wat ook van school al geteken was, Manny Libbok. Hy was so amper by die 7's, en ek ruik 7's speler wees, jy weet, maar hulle maak een succes in 15's ook, jy weet, so, maar as ek enige span kon gekies het, of enige ouwens, dit sal lekker wees as jy net enige ou net vir 'n jaar kon kry in een systeem, maar ek wil niks wegvat van ons huidige spelers nie. Die is ouwens wat op school 3, 4, 5 gerank was, jy weet, as ons gaan scout, baie keer, as jy reg scout, is makkelijk om by die kruinweek te kom en te sien, daar is het met top centers of die 2 beste players, maar jy met die potentiële potentiaal gaan sien, want baie van die ouwens was in die school, wat hy gym, hy kos, hy supplements, alles gehad, so, baie van hulle het hulle gesien bereik, of kan nog net 10% groei, maar, jy met die ouwens teken, wat niks gehad het nie, nou, praat ek weer, van Chazen Colby, Hoogstel Brackenfell,
Werner Kok, Nelspruit, Quagga, die flankie van, Middelburg, jy weet, is die oukie Snoep, ou, Justin Geduld, Tygerberg, weet, bring hulle in, 2 jaar later, vat hulle al die spelers voorbij, en nog meer, jy weet, so, dis die ouwe wat jy wil sien, dier die ranks kom, jy weet, jy ouwe wat by UCT, uit die Arendse, wat by UWC, gespeel het, jy weet, wat uit systeme uitgestop is al, bring hom terug, al soveel potentieel daar buiten, jy weet, so, dis kom, ek kan niks wegvat met die ouwe in die systeem, en die ouwe sit ingekom, maar dat hulle die geleentheid aangegryp, en hulle maak het sukses af, jy weet, so, en allemaal van hulle punch boe hulle gewig, jy weet, daar is, en dan gaan volgende jaar nog een paar nieuwe name sien, wat mense ook voor gelag het, of afgeskryf het, of sê, oh, ja, is hulle nie te klein nie, ek ga jy nou van hulle name noem nie, maar daar gaan wees het, so 1 of 2 nieuwe gestigies volgende jaar wees, en dis great, jy weet, so statement gesê, jy weet, dit is lekker om ouders die keer te bewys, en daar verrassingspakkette op te bring, en weer vars gesicht op die skeef te sien. Steedman, as ek net vannacht daar na jou TV kan gaan, moes het seker in een spervier daar so ingegooi het, maar ek onthou ek het, jy ons praat van 7 en soveel jaar, ek denk ek kan jou daar waar in laatste opstel in Bos was, maar kom ons noem het sommer 10 jaar terug, het ek vir Geo Applon een vraag gevra en ek het vir hom gesê, wie sal jy verkies om teen te verdedig, een groot sterk ou of vannacht een klein oukie, so ek gooi daar self teen vir jou. Verkies, ek sal eerder een groot sterk ou verdedig, dit is baie makkelijk. hy verbaas het genoeg dieselfde gesê, het sê die groot ouwens val hard, so ja. Nee, ek is, het lyk my jylle, mens dink altyd jylle ouwens gaan geboelie raak, maar het lyk my jylle verkies jylle die groot ouwens. Ja, nee, met die rechte techniek is het makkelijk. En dan sê my, Steedman, daai balans wil ek net vannacht met jou oor praat, is natuurlijk kan jy sê, ek weet jylle begin al hoe meer ook seker spesifieke patrone en goeders, maar at the end of the day is het seker maar hardloop game, jou gevoel tussen die heads up rugby soos hulle van praat en strategiese game, ek meen natuurlijk sal jy verkies en soos jy ook vroeger gesê het, is nie net noodwendig by die bille hardloop rugby en so nie, maar vir jou die balans tussen, jy weet, wil jy op een veld gestuur word en gesê word, luister so, jy weet, jou sterkpunt is jou pace en jou step en ons wil hê, jy moet as jy die bal vat, moet jy hardloop al mee of is jy een man wat verkies om in te skakel by raai strategiese gameplan, wat sê, luister in ons eie 22, hardloop ons nie met die bal nie, ons kop op, hoe sê jy die teenstrijd is nie? Ek denk, een ding wat mense bykie misverstaan, is hulle denk die sevens is baie meer unstructured as wat het eindelijk is. Daar is baie structure in die sevens game, en al lyk het ons hardloop net rood, en ons doen net ons ding, alles daar is in die structuur. So, ek speel nou 4 jaar sevens, wat actually ook structured is, maar in die structure is so gedesign vir jou, om jou sterkpunte te kan uitbring op sekere posities. En ek denk, is nou precies dieselfde met die gameplan wat Coach Jake en die management by die bille gebring het. Daar is een structuur, maar die structuur is so gedesign vir jou, hoe sit jou op hierdie specifieke plekje om jou ding te doen daar, en dit gaan die span voorin toe vat. En so ek like die mix van, kom ons kry die structure om een Spanse defense ongemakkelijk te maak, en dan sit ons ouwens met die voete en dan kan haar klop, sit ons in haar posities, laat hulle die job voor ons kan doen. So ek like die mix. Great, dan juist terwyl Dieter het al sê, sorry Cappy, ga ek net laatstens in, stem maar net, ek meen in die laaste rukkie, soos ons nou al gesê het, jy kry seker nie een groter en een beter rolmodel of voorbeeld as een Cheslin Kolbe nie, jy weet, het die sukses van een Kolbe en een Quagga en sikke ouwens, jy weet, is dit een inspiratie vir jou, is dit, jy weet, die type template wat jy sal wil navolg? Ja, definitief, ek is so blij vir sikke ouwens, en ek denk hulle breek barriers van, jy kan net een 7's player wees, en jy kan net een 15-man player wees, hulle raag goed nou kom setter, so nou weet mense dat hulle ook aan een brilliant 7's player wees, en een briljante sprongboek, ook wees, en so ja, hulle maak deur ook vir manne soos my en Kirtley en die rest van die manne wat nog aan deurkom, so, en ek kyk baie op na hulle, hoe hulle die transition gemaak het, was ook nie makkelijk vir hulle nie, maar hulle vastgebuit het en deur alle verskillende stereotypes gewerk het, tot waar hulle nou vandag heroes is, ja. Jy kyk ook alweer op na hulle payslips, is ook lekker inspiratie daar. As ons nou moet eerlijk wees met mekaar.
Ja, maar ik heb me nog een SMS. Hij zei met een klomhoek, want hij wacht weer daar. Je moet zacht zitten. Dat is een kievikker aan zit. Hij braai al daar buiten. Hij is amper recht. Statement blij moest daar bij Jack. So, alsjeblieft. Ek moet net een ding sê, Marius, jy het vroeger daarin geraak, jy weet dat die ouens gaan op eventually moet terugkom en alles, maar jy weet, ek dink jylle kan vergunning maak vir die bulle op hierdie stadium van die geveg. Ek dink rarig waar, tot die 23ste januari is daar definitief geen noodzaak vir Steedman of vir Kirtley op hierdie stadium nie. Ek weet, Werner, Kok en alle ouens, ek dink hulle wens, hulle was terug in Stellenbosch eerder gewees op hierdie stadium, so hulle, ek weet, hulle, Werner het huidig op een direct message, ek jok eindelijk net, maar ja, jy kan hom maar enige tyd terugvat oor hulle is nie op die stadium. Eerlijk waar sê, ons het gister een management meeting gehad, en die het my gesê, ek moet net as die ouders laat weet, hulle moet allemaal die 11de januari terug wees, en hy was onder die indruk, hierdie final is vroeg. So, jy sê, ek kom, hier is my phone, SMS, jy is om vir Jake self, en sê vir my even vir Kurt, die elftal terug, he. Maar, ek gaan direct na hierdie show vir Jake WhatsApp stuur, en net vir hom sê, sorry, ignoreer enig iets van Neil Pell of Marius Koeman af. Selfs om een rat, ook net in case jylle rang wil trek. Ja, sê met die brengkerkie. Ja, ek sal met Edgar Redbound daarover praat. Luister, as het dan, as het, Jock, as het reg is, ek wil net die laaste eniekie dan van my kant af aan Marius sit, en is miskien een bykie van een louder ene, maar net so laaste vir jou is, hoe sien jy die toekomst vir Sevens Rugby in Suid-Afrika? Ek meen, jy het nou gesê daar so, en ek dink, ons het nie eers eindelijk, jy het in jou intro self het gesê, maar jy weet, jy het so ongelooflik, jy was, jy weet, head of the curve in termen van hierdie Stellenbosch besigheid, jy weet, het was amper een, hier vat, daar vat storykie in Sevens, en julle het hierdie ongelooflike struktuur, ek dink julle Drassie Erasmus type dinge gedoen, voordat Drassie Erasmus daar was, so, dit was ongelooflik, en die struktuur wat julle het, en soos jy al gesê het, met Damien Willems identificeer, en sulke goed, so die werk wat julle doen, is ongelooflik, so, julle is nou op een baie goeie level, wat ek dink, definitief, bemoedigwaardigend is, of whatever die woord was, maar hoe sien jy dit nou voor en toe? Waarheen gaan ons van hier af? Ek kijk, eerstens, baie dankie vir die kleinpie. En eerstens, sou dit nie kon doen sonder die, obviously, die backing van sekere mense nie. Ek moet weer sê, Yuri, ons sê, hy het van die begin af ons baie geback. Hy was nog by Maties op pad nog, Saru toe, toe ons eerst keer wat omgesit het en die plan omgewijs het. En sonder die backing, jy weet, sy het nie kon doen nie. Jy weet, selfs toe Rassie ingekom die eerste keer, voordat hy Ierland toe is, het hy vir my van deel baie gebek in ons visie voor en toe. Of de record, my visie met Sevens voor en toe, is, ek geloof, en ek praat hier so nie as iemand van Sarah nie, so net op eie, maar ek geloof Sevens met hulle eie entiteit word, apart. Ek voel, ons is op die rechte tydsbereking nou om net op onszelf te focus. Jy weet, het is moeilik, maar ek geloof sê wat op een stadium hulle eie entiteit word, eie type bezigheid, onder die vaandel van SRP, maar eie entiteit, eie sponsors gaan soek, ander fondse moet daar ingaan, want ek geloof ons kan nog onszelf vergroot, vir alles COVID verby is, en ek voel ons met ons contracteringsbudget gaan ons met verdubbel, laat ons ou en so statement sikke type spelers kan hou, jy weet, die ouders met my stadium kan kies, wil ek Toulon toe gaan, of wil ek my Sevens bly, wil ek Japan toe gaan, of wil ek my Sevens bly, sonder dat hy half na die twee offers en dan net moet gaan, jy weet, hy moet kan kies, hy is in Afrika bly, jy weet, so, ek geloof ons kan daarby uitkom, maar dit gaan een hele mindshift met wees van een klomp mense, nie net ons nie, jy weet, so, maar ons sal nog een gesprek hee met die baas voor en toe, miskien is dit nog die rechte tyd nie, miskien is dit ander dinge wat op die pad is, maar ek geloof, as ons rechtig Sevens wil
2, 3, 4 tree voor enige ander land gaan ons daai route met gaan. Ek, daar's party lande wat met my al gechat het oor privatisering ook, jy weet, om sewe te privatiseer. Daar's baie avenues. Jy weet, ek weet net nie of almal al in daai rigting dink nie. En obviously as baie red tape is nie net ons wat kan besluit nie, dis World Rugby, dis baie, maar ja, ek dink Sevens het 'n blink pad vorentoe. En op pad oomblik werk ons lekker saam met die Unis. Jy weet, ons het 'n great verhouding met die Unis. Jare terug het ons nog tou getrek oor spelers. Nou is ons in 'n situasie dat ons lekker koffie drink. Ek veral nou is maar 'n statement hier op die show. Verlede jaar saam met Jake koffietjie gehad. Hy het gevra vir spelers, ons het 'n lekker hand geskud en daar gaan die spelers, ons het 'n lekker verhouding met ouens wat kom en gaan. Ek het nou hierdie week een van hulle spelers wat hulle gevra het om by ons te oefen. En jy weet net wat hy wil hê met in 'n high performance 'n sisteem oefen. So daar's een en daar kom miskien volgende week nog een wat net nie gaan oefen om hulle individuele vaardighede op te knap in die volgende paar maande. Jy weet, so dis die tipe verhouding wat jy wil hê met die Unis. Jy weet, dit moenie wees jy gaan ek kom nooit weer terug nie. Ons begin nou spelers uitruil. En as ek dink ons daai stadium toe kom wat al die Unis met ons saamwerk en oudtjes wat hulle voel, hier so vir jou speler en ek praat nie van jou swakste speler, ek praat van hier's 'n speler in ons sisteem, 'n goeie speler, ons voel hy het kondisionering nodig of 'n bietjie vaardighede, gee hom vir 3 maande vir ons. En net so met ons kan voel hier's 'n statement, hy kan super rugby speel, vat hom vir 'n bietjie, dan begin ons lekker saamwerk. Jy weet, en soos ek in die begin vir jou gesê het, dit gaan nie net oor sewes of sewes vroue of 5 of 15s of een of ander enie nie. Dit gaan oor Springbok rugby. En die dag gaan rugby in ons land oor Springbok rugby. Dit is ons logo, dit is ons basie bouer, Springbok rugby. Jy weet, so ek dink ons almal moet saamwerk. En ons het al die slogans al sien, hashtag stronger together. So maar op alle vlakke, jy weet, ons, ek dink ons kan al ons rugby sterker maak as almal net lekker saamwerk. So, ou laaste vraagie daar vir jou, Marius, jy vir ons 'n bietjie insight info gee. Ja, die steady het nie. Like baie noem maar steady is maar wat ons hom noem. En ek dink dit is baie gepas met hom want hy is nogal 'n steady ou. Jy weet maar ja, ons ek dink sê met jy het 'n ander bynaam waarvan ek nie weet nie. Nee, maar een wat jy meisie noem. Maar nee, sal ons nou nie noem nie, maar Steady of Fancy. Ja. Okay. Nee, ons noem hom maar Steady. En Steady, good luck hè, met julle. Jy het 'n lekker baie die naweek, maar dit is lekker om saam met jou hier so in 'n show te wees. Ja, as jy nou uitgaan die kamer uit, Steve, moet jy daar vir Jake. En Jake, hi, meer thanks. Thanks dat jy nog die vergader is. Lekker om saam met julle te keier. En baie baie dankie vir julle ondersteuning ook en die ondersteuning van al die kykers daar buite. Dit is lekker paar boodskappe, dit is nie almal geantwoord nie, maar alles welkom om vir ons op ons op 'n private Instagram account 'n boodskap te stuur as hulle ietsie wil weet. Maar dankie vir ondersteuning vir al die mense daar buite. Ons het dit regtig opreg. Ja, Marius, baie baie dankie. Stedman, baie dankie dat jy ons gejoin het. Dis regtig 'n eer om julle te gehad het. En ek dink steady is heel gepas. Jy's redelik steady op hierdie stadium vir die bulle. Hou dit so. En Marius werk mooi met daai manne wat daarna julle toe kom, die ou wat nou daar by julle is en volgende week is jy weet die daar's net one way traffic vir die bulle op hierdie stadium. En ja, jy weet my mede-aanbieder Siener van Rensburg, ek weet nie hy moet bietjie werk aan sy ons sal nou nie uit sê wat het hy hierdie naweek kwyt geraak nie, maar dit het lelik gebackfire. Dis al wat ek weet. Anyway, Hein, soos altyd, dit is great geweest om jou saam te hê. Voor ons gaan en voor jy al het groet, vir al ons kykers wat jy weet altyd saam met ons is, ons het 'n verrassing. Donderdag aand gaan ons 'n kompetisie launch op die show wat vir 'n paar weke gaan hardloop. So as jy 'n lekker prys wil wen, hier is 'n klein voorsmaakie van wat gaan kom.
Ja, so, asseblief ingeskakel, losgemaal elke dinsdag en donderdag saam met my en Hein. Ons het 'n paar interessante gaste wat ons al klaar vastgemaak het vir die volgende paar weke wat vorentoe kom. Marius Stedman, yes, baie baie dankie. Ek dink Marius, ons gaan definitief jou weer nooi. En Stedman, ons sal jou nooi die sommer die dinsdag na julle die Karibeker gewen het. Ons hoef nie te sikkel met daai probleem nie. Hou jy net Andrea druk en ek sal aanhou stil bly op Twitter. Niks meer kommentaar van my oor jou nie. En die res van die manne moet nou maar net hulle kant bring. So hou jy net Andrea druk. En asseblief vra vir daai mense om net bietjie vir Curtly meer as een keer in 'n game die bal te pas. Jy weet dat hy net ook 'n bietjie jy weet dis jy en hom kan julle eerste en tweede plek deel. Dit sal regtig great wees. Ek sal die boodskap oordra, coach Jake. Bly die wenner saam met my statement in daai Mangold Thursdays. Ja. Ek dink dit klink nog na 'n beter prys even. 100% manne, baie baie dankie hoor. Dankie, dit was lekker om bietjie oor die sewes te praat en waarheen julle sien dit gaan en die impak wat julle dink dit op 15 het en dit was ongelooflik en dankie vir julle tyd Stedman, dankie dat jy die tyd uitgevat het terwyl die kompetisie aan die gang is. Ek het gehoop ons kan jou bietjie, ek het vergeet dis 'n bye week. Ek het gedink ons kan jou bietjie besig hou en dat jy bietjie minder oefen hierdie week en dalk as die Sharks volgende aan kon jy uitgemis het. Manne, baie baie dankie. Ons waardeer dit. Marius, thanks man, baie dankie. Thanks guys. Dankie julle hoor en dankie dat julle hier was. Hang net vas daarso hoor. En kom daar weer die geel van Jan Ellers en Jan Ellers sy voor en hy voort voor. Jan Ellers wat sy vreed. Van die hardloop en die komme 300 die paarde. Heer Marikies Rauw. Dat kom weer going, going met loop naar 4, 4 liggen hier. Van Lahore, Lahore die gaat erop vastloop en met het nou met